Jahwe, ons vier wat hier neerbuig op hierdie aarde, wil net vir die baie dankie sê. En ons glo omwonde dat die grootste wonderwerk in hierdie volk se lewe was hierdie bloedrivier. Ja Vader, en ons wil vir u sê, ons glo elke woord dat u, die Almagtige, hierdie geveg namens ons gewen het. En my gebed is Vader, laat hierdie volke terugkeer tot u sal maak. En dat hierdie volk sal weet dat dit ons enigste uitkoms is om terug te keer, ons sonde te bely, ja, en sy gebooie en sy insetting en sy verordeninge te hou. Die Almagtige Jahwe Elohim bid ons al hierdie dinge. Amen. Ja, Gerry, dis daarom 'n regtige voorreg om hier te wees, né? Dis korrek, ja. Om net 'n halwe blik te hê van jy weet, van hierdie laar hier by hierdie bloedrivierlaag. Ja, en ons is besondere voorreg om hier te kan wees en hierdie opname te maak. Ek kan dit miskien net noem dat hierdie Sanna, né, was daar net 4 in die land waarvan 3 in die museums is en hierdie ene in Gerry se besit is. En soos wat hy gesê het, hierdie gebeur is die tweede keer wat hy hier kom. Die eerste keer het hy geskiet hier en deelgeneem aan die slag en nou weer vir die tweede keer. Dis 'n groot voorreg, né? Dis definitief, dis amper 'n emosionele oomblik, want dis die eerste keer wat ek ook hier kom na al die jare. Ja. So mens word nooit te oud om 'n draai te kom maak nie. Dis regtig iets besonders, net om te kan kom kyk hoe hulle te werk gegaan het. Ja. En as hulle oor die geskiedenis praat en jy sit hier, jy kyk na die koppie toe waarna daai klompie generaals van die Zulus uitgehaal is, jy kyk na die rigting wat hulle geskiet het en so aan. Dit is regtig, dis iets spesiaals. Ons moes nie gewen het nie, daar's nie 'n manier nie, jy kan nie. Ja. Maar met die hoër hand, dit maak nie al was hulle 1 miljoen gewees. Ja. As die liewe Vader aan jou kant is, kan jy nêrens heen gaan nie. Precies. En dit is vir my regtig baie besonders, want die pa, meneer Botha, met die 2 seuns, en WC Botha, het hierdie voorlaaier gemaak. Hulle was in die Kaap gewees, met die sterloop, met sy naam op alles. Ek wil sê baie dankie aan professor Andries Raad, dat ek hierdie fantastiese vuurwapen kon bekom het, wat so baie skaars is. Daar sal nog van hulle wees, maar die mense weet nie daarvan nie. So as die mense daarvan weet, jy weet, sal dit fantasties wees. So ek het hom vandag 700 km laat kom, hierdie ouetjie, om weer 'n draai te kom maak by Bloedrivier, waar hy al deel geneem het. En dit is vir my regtig 'n voorreg en 'n eer. En ek dank die liewe Vader daarvoor, dat ek so iets kan wys. En as ek oor die slag van Bloedrivier praat elke jaar, dan kan ek hom vir die mense wys, en dat hulle 'n mooi prentjie daardeur kan skep. En julle weet, om 'n opname hier te maak is 'n voorreg wat 'n ou het. Want die hele ding gaan oor die wonderwerk wat Jahwe bereik. Hoe hy die terrein gekies het. Hoe hy, jy weet, die laar laat trek het. Ons praat net nou, dit lyk nou so, maar daar het hulle sê 1400, 1500 stuks vee gewees in die middel van die laar. Kan jy nou dink met al hierdie kruitdamp en geskree van die Zulus, het Jahwe daai diere kalm gehou. Want so 'n klomp as hulle uitbreek, het jy moeilikheid. Nee, en dis daardie geval, hoe die trekkerstole geskiet het, jy weet, die boere na die Zulus toe, kruitdamp gewees. Nee. Dat hulle nie kon sien nie, en Andries Pretorius het gesê, manne, dat ons nie ons ammunisie spaar. En toe die kruitdamp bietjie weggaan, wat gebeur? Toe sien hulle die Zulus het teruggetrek. Die het hulle laat terugtrek, Jahwe het hulle laat terugtrek. Nou, hoe dit nat was om die laag, nee, laat hulle ook maar gegly het, nee,
jy kan nou dink oor hulle makkers en al hierdie dinge, het hierdie Zulus gegly. Ons weet dat die aand nog, of die dag van die 15 Desember, was hy toe onder die mis. En hulle was bekommerd geweest dat die kruit nie gaan ontplof nie, jy weet, in die Sanas. Die volgende oggend, tot almal se verbasing, toe hy wegtrek, hierdie damp, of hierdie mis, toe staan die Zulus net so 'n paar meter, hulle sê 30-40 meter, om hierdie laat, en ek dink baie gesig, terwyl hierdie boere, almal hier onder hierdie, met hulle wapens, en as jy vat die gewig van hierdie Sanders, en nie een geweer het ontplof nie, want dit gebeur baie, want jy kan dink hoeveel skote moes hulle geskiet het. En dit was my net interessant met Zulu historie, en hulle geskiedenis, vertel hulle, dat hierdie skeepstokke, die maar noem aan hierdie, wat hy gehang het, reg rondom die laar, hulle sê, dit was nie lanterns nie, dit was wel lanterns, maar hulle het dit gesien as engele, as sulke groot manne, met ander woorde was die engele. Wat het hy gesê in Psalm 91, en ek sal my engele aangaande julle bevel gee om julle te bewaar op al julle weë. Is dit nie wonderlik nie? En hoe hulle aangeval het en teruggetrek het hy volgende dag. En voor 12, toe is die hele geveg oor. En uiteindelik wou die Zulus die ding gereik het na die aand. En hulle kon dit was eintlik amazing. Ja, dit is net 'n groot voorreg om hier te kan wees en alles te kan beskou en die wonder van Jahwe te kan aanskou, maar ook die inisiatief van die mense. En dit is wat ons moet doen as volk. Ons moet net terugkom na Jahwe toe, ons van ons sondes bekeer en sy gebooie, sy insitte, sy verordeninge hou. Dan sal hierdie volk weer 'n gelofte volk word. Dan is daar baie mense praat van 3 kanonne wat by die slag van Bloedrivier was. Alhoewel hier nou 3 kanonne hier is by die slag van Bloedrivier, weet ek van 2 kanonne. Dis ou Grietjie die staatmaker, so Grietjie die vrouens verteenwoordig, maak ek altyd 'n grap van. En want die was geen vrouens en kinders by die slag van Bloedrivier nie, want die boer het hulle kom breek op hulle, die medeboer wat doodgemaak is. En dan is daar Andries Pretoria se kanon. Nou Andries Pretoria se kanon het 3 name. So Andries Pretoria se kanon, Weeskind en dan die koperkanon. So dis 3 name. En daai koperkanon het 1 skoot geskiet en dit was die belangrikste skoot van die hele geveg gewees. Waar ek dink 9 generaals uit die 30 uitgehaal het. Ja. So en wat hulle toe heeltemal in 'n warboel gehad het. En dit was so 'n sukses gewees. Niemand was gewond eers nie. Buite kan die laar, toe hulle agtervolg het, is daar 3 gewond, Andries Pretoria homself. En na die tyd, die 7 toe hulle gegaan na Umgunguluwu toe, hulle het daar alles gekry, en die 27ste Desember was daar 'n Zulu gewees wat hulle verlei het, en gesê het hulle beeste is daar om hulle gaan haal. Dit was dit 'n groot lokval gewees. En op die 27ste Desember is daar 'n klompie boere ongelukkig gesneuwel. Maar niemand in die laar het ooit 'n skrapie opgetel nie, net buite die laar. Gary, ek is bly jy sê dit, want ek wil net aansluit daar by jou. Jy weet, hier het almal wat hier gesit het, op die belofte staat gemaak, op Jahwe staat gemaak. Ja. Maar toe hulle daar kom, deur die oorwinning, jy weet wat soos ons mense, dan voel hulle nou net meer, want jy weet, ons is hierdie tawe oukies, dit is nou maar nou net menslik, het daai ouens nie heeltemal op Jahwe staat gemaak. Toe daai Zulu van hulle gesê, daar is van julle vee en goed daar so, jy weet, het hulle in die dinge, en daar het mense gesterf. Met ander woorde, die ou wat sê, hy kan nie die hand van die Almagtige hier sien. Hy weet niks. Ja.
Maar daar was soveel Piet Uys en sy seun Dirkie Uys, hulle het voor Andries Pretorius hulle gekom en hulle sou dieselfde gedoen het, maar ongelukkig het dit nie uitgewerk nie. Hy en sy seun is albei, Piet Uys en sy seun is albei ongelukkig, hy was noodlottig gewond. Dirkie het by sy pa gebly totdat hulle hom by sy pa doodgesteek het en dit was 'n baie heldendaad van hom gewees en toe Pretorius hulle gekom het, hulle bietjie beter beplan en so aan, 'n bietjie meer boere. Ek weet 464 boere teenoor 20.000 plus, 25.000 plus Zulus. Daar was nie minder gewees nie. Geloof my, daar was nie minder nie. En inteendeel kan net meer. Dit kan net meer wees. En want as jy gaan vat as hulle praat van 3000 Zulus wat dood is en hoeveelheid skote wat daar geskiet is, het elke boer maar 6 skote geskiet en dit was nie so gewees nie. So, en wat interessant is wat min mense weet, daai tyd was daar dubbellope ook gewees met hulle voorlopers, wat hulle in die, soos 'n dubbelloop 12 boor, maar dit was almal voorlaaiers gewees, wat hulle gelaai het en dit was dubbellope gewees. Min mense weet, daar was dubbellope gewees saam met enkellope met die Slag van Bloedrivier. Ja, en 'n ander baie interessante ding terwyl jy nou praat oor die Sannas, die gewere. Hoe hulle met sakkies materiaal en dat hulle daar in pools en klippies en al sulke goed gegooi. Dan gooi hom sommer bo. Jy kan nou dink, hoe vindingryk was dit? Nee. Maar wie het dit als beplan? Die Almagtige. Nee. En dit was net die ou wat dit nou nie glo nie. En hierdie plek is die simbool van hierdie Afrikaner, hierdie boervolk, om terug te keer na Jahwe toe. Wat as ek en jy terugkeer na hom toe? Hy het al hierdie goed bewerkstellig. Ja, hierdie ouens moes nog die job doen, hulle kan nie gesê het nee, maar hy sal alles doen nie. Want dit gaan vir 'n geloofsdaad. Dis wat dit is. Dan kan ek byvoeg waaroor dit vir my oor geloof gaan. 'n Vinnige verhaal is 464 boere gaan op hulle knieë en hulle vra die Vader se hulp. Ja. Met 'n voorlaaier wat 2 en as hy baie goed is, miskien 3 skote per minuut kon skiet. En hulle die vyand oorwin. 41 jaar daarna, toe gebeur amper so iets soortgelyk met die Britte, 1800 Britte met Martini Hendries 12 skote per minuut, 3 ure, toe die Zulus oor hulle 1500 Britte oorlede. Waar kan julle die Vader se hand sien teenoor 'n Martini Hendrie en 'n voorlaaier? En ek dink toe hulle die Zulus daar sien oorkom het, toe sê hulle by Isaldwana, as 'n paar boere daai engele so verjaag het met 'n voorlaaier, wat gaan ons nie nou met hulle doen met beter kanonne en beter gewere nie? So al wat daar is, ek kan nie 'n beter manier sien as wat die liewe Vader ons bygestaan het en ons volk het wat ons vorentoe gedraai het. Daarin ek dink dis 1 Korintiërs, ek nou nie seker nie, ek sal die regte verhaal kry. Kom hy en hy skryf in Korintiërs, skryf Paulus, en al hierdie dinge het hierdie volk Israel oorgekom as voorbeeld vir ons aan die einde van die tyd. Met ander woorde hierdie en al hierdie slawe waarvan Gert nou praat, het ons oorgekom as wat? As voorbeelde om ons geloof te versterk. Maar toe begin dit goed gaan met hierdie volk. Toe wil hulle op hulle self begin staat maak. En Jahwe dwing nie vir ek en vir jou om jy weet, as jy hom nie wil vertrou of hom staat maak. Ja, dit was wonderlik, né? Ja, nee, dit is fantasties. Ons kan die hele dag praat. Ja, die hele dag, jy weet, want die grootheid daar, jy kan nie beskryf hoe groot is die grootheid daarvan. Ja. Weet, ons het nou 700 km gery, net om dit te kan kom beleef. Ons gaan na die Bloukransmoorde toe, baie hartseer in ons harte. Ons het vandag gaan kyk waarvan hulle herbegrawe is, en dan, jy weet, laat ons spesifiek vir ons mense daai kan sê, hoe was dit gewees, en om te kom kyk hierso, om die gevoel te kry van 'n hoër hand wat jou kan beskerm met 'n klein handjie vol mense. En hy het nog nooit verander nie, want hy was gister en vandag en môre presies dieselfde.
En dis juist my bid. Ons moet 'n terugkeer na Jahwe maak. Dis ons enigste hoop in hierdie land. Dis korrek. Ja. Amen. Amen. Die boere het hierdie ook hier voorgedra. En in hierdie belt ingesit het, was jou kers waslappie wat jy jou patroon vasgedruk het van jou patroon hier ingehaat of 'n ander sakkie wat langs jou gehad het en baie belangrik, 'n flintlok. En hierdie flintlok kom uit 'n solder uit wat eendag toe hulle die ou huis herbou, toe kry hulle pakkie daar. En ek was baie gelukkig dat professor Andries Raad vir my 3 van hulle kon verskaf het. Ek sê vir hom baie dankie daarvoor. So dit is die belangrikste gewees. Die res om die patroon te gemaak het hulle die bout gebruik en dan het hulle was dit die kinders se werk daai tyd gewees om dit te smelt en in die smelter en in die tangie te gooi en dan het hulle die koel gevorm. En as hy daar uitgekom het, het hy 'n riffie gemaak. En daai riffie om hom weg te gekry het die kinders hom gevat en op 'n plat klip gesit, 'n ander klip bo op hom, dan het hulle die 2 klippe gerol. Dan het die riffies weggevat, mooi koel rond gewees wat hulle dan in die geweer gestamp het met die erlaaistok. Goeiedag vriende. Graag wil ek vir julle, ons het almal baie om te leer, ek myself, en alle inligting wat ek kan kry, sal ek baie waardeer. Die bietjie inligting wat ek het, deel ek graag. Daar is altyd gewonder hoeveel skote by die voortrekkers, veral met die slag van Bloedrivier is daar 4 per minuut, hoeveel skote per minuut. So, wat ek vandag hier so het, kan ek vir julle sê, die boere het redelik hierdie sakkies by hulle gedra, waar hulle flintloks in was, en ook hulle parafin of waslappies wat hulle saam gehad het. En dan in hierdie sakkie op die kant het hulle koels ingehaat. So dan het hulle hier vanaf gewerk en hier vanaf gewerk. So graag wil ek kyk. Hierdie is 'n WC Botha geweer. As die pa met die 3 seuns, JSF Botha was die pa en WC Botha het hierdie geweer gemaak. Met die ster loop op en sy naam wat ook hier ingegraveer is. Hierdie geweer is 1,550 meter lank en ja, so hulle gevorder het, laat ons sien, ek het reken so 2 skote per minuut, so kom ons kyk, net interessantheid, ek het dit nog nooit gedoen nie, so kom ons kyk waarna toe gaan ons. Jy slaan hom oor waar hy by die pannetjie uitkom. Jy vat jou kruithoring, jy gooi daarin. Dan maak jy nie die pannetjie vol. Of hulle van hierdie dalk gebruik het, weet ek ook nie. As die pannetjie vol is, maak hom toe. Sit hom neer. Gooi jou kruit in. Vat jou waslappie, sit hom in. Sit die koel op. Vat jou laaistok, stamp hom vas. As hy vasgestamp is, sit hom terug. Trek die hand terug en vuur. So daar sê, dit is om jou so vinnige idee te kan gee. Wat ook baie interessant is dat na die tyd hierdie percussie doppe uitgekom, wat jy nou hier op 'n doppie gesit het, en waar die flintlok is toe weggevat daarso. So, ek sou sê, jy's baie gelukkig as jy regtig 2 skote, maar jy kan 2 skote per minuut geskiet het, daai manne was gekonfyt, en dan, nou met die percussie doppe het dit nou nog vinniger gegaan. En wat ook baie keer gebeur het, is, by die pannetjie, het hy daarso ook maklik toegekabel. En dan moes hulle eers oopgemaak het daar, laat hy jou kruit kan deurbrand. So wat weer eens 'n baie wonderwerk was daar. Met die slag van Bloedrivier, met die vochtigheid wat daar was daar nie 'n manier waar die skote sou afgegaan het nie. Want as kruit bietjie vog kry, gaan dit glad nie af nie. En daardie oggend het alles 100% reg verloop en die boere het geskiet en hulle het geen storings gehad nie. En dit was net 'n wonderwerk van die liewe Vader se kant af. Maar ek wil dit graag met julle deel. Ek het hierdie geweer saam met my gehad so
week terug, toe is ons 3 vriende wat Zaai van die Jefer, Siegfried en ek, wat na die slag van Bloedrivier toe gegaan het. En dit is die eerste keer wat ek daar was, na al die jare, maar dit is die tweede keer wat hierdie ouetjie daar was. Die eerste keer het hy deelgeneem, die tweede keer het hy gaan kuier. En daar het ek 'n paar foto's van hom gevat, en wat ek baie trots is. En ook sê ek vir professor Andries Raad, verskriklik baie dankie vir sy insettinge, en die hulp met my versameling wat ek het. En dit is wat ek vir julle kan sê. En dan is daar, vir interessantheid, het jy groot kruidhorings gekry, en dan bietjie kleiner, en dan nog kleiner, en dan natuurlik ou klein enetjie, waar die boere hulle snyp ook ingesit het. So het ek 'n volledige stel van 4 gehad. Maar wat baie interessant was, en hier kan die mense nou gesien het, hulle kon baie lekker op hulle perde gesit het en geherlaai het, as jy gelê het sou jy dit nie kon gedoen het nie. So daai manne met die slag van Bloedrivier glo ek self, hulle moes elke keer iemand hulle gehelp het, of die helfte het geskiet van die werksmense het gehelp, maar een het net geskiet en op 'n stadium kon hulle omgedraai, want jy kan nie skiet, uitkruip en dan weer skiet nie. So dit is wat ek dink wat daar gebeur het, en hoe die skote ook baie van nou daar verloop het. En dan vir interessantheid het hulle dubbellope ook daar gehad, en wat verskriklik baie skaars is, waarna dit ook toe nogal goed gegaan het. Dit was 'n sakkie met loting goed en wat hulle ingestamp het, en wat hy baie vinnig versprei het. En enige inligting, enige iemand maak foute en so aan, as ek iemand my kan help daarmee, sal ek dit baie waardeer, maar want ek praat oor die slag van Bloedrivier elke jaar, en ek is trots om dit te kan doen, en hierdie enetjie, en sy maatjie van die jaar 1720, om hulle saam met my te vat, as ek gaan praat oor hulle. Lekker dag vir almal, totsiens. Ja, ons het dinsdagoggend uit Ceres uit vertrek hier na Wenen toe. 'n Lekker plek hier by die rivier, die Boesmanse rivier. En ek wonder net, wat sou as die Boesmanse rivier kom praat? Want omtrent al die moorde, of die meeste van die moorde, en die slagting van die voortrekkers, die vrouens en kinders, en ou mense, het hier teen hierdie rivier gebeur. Waar, né? Ja. Maar in alle geval, en ons het hier lekker, ons sê net vir Christoffel baie lekker, dankie, ons het lekker hier by sy plek geslaap en gebly, lekker geëet, dankie Jahwe, veilig hier aangekom. Maar noodwendig, as jy nou hier aankom, dan moet jy mense ontmoet, want waar begin jy dinge te doen? Want ons wil eintlik 'n Bloukrans, 'n moordspruit, wou ons eintlik gaan besoek het. Nee, jy weet, ten opsigte van ons weet waar dit gebeur, hoe dit gebeur en... Maar dit het so baie verander, dat jy kry nie meer. Ons het daarom, wat ons die insetsels gaan gee, die begraafplaas gekry hier, waar ook eintlik niks is nie, kettingkies om en sulke goed, dit sal ons 'n insetsel daaroor wys. Want ons weet, daar het hulle te ruste gekom. Herbegrawe, is hulle herbegrawe daar. Nee. So, dalk net vir elke een sê die smart en die lyding van hierdie mense. Dan val dit jou op. Maar kon ons nie al hierdie goede gedoen het. En as ons toe nou, gistermiddag, woensdagmiddag, die 5de, né? Ja, 5de. As ons weer na Bloedrivier, wat 'n groot ondervinding vir ons was. Ja. Om daar die almag van Jahwe te besef. Jy weet, want daar die onmoontlike wat hy moontlik gemaak. En ek weet nie, Gerrie, miskien moet jy daar bietjie vertel van jy weet, jou ondervinding ten opsigte van Bloedrivier. Want Gerrie, ek wil net dankie sê vir jou entoesiasme.
dankie vir jou sê vir jou kom. Dankie vir Siegfried daar agter die kamera. Dit is elkeen maak net daar. Okay. Nee, dit was baie interessant geweest. Dis 'n wonderlike tydperk met die weer wat saamgespeel het, lekker bewolk en as jy daar aangekom, ek was die eerste na al die jare is ek die eerste keer daar gewees. So jy kan doen nie moeite gemaak het draai daar. Net die gemoedsrus wat jy ook kry daar. Jy kan net om die laar gaan daar so en jy hoef nie verder te beweeg nie. Want wat verder daar gebeur het, glo ons nie aan nie. En dan die gevoel wat daar is, terwyl jy daar sit, dan dink jy maar, joh, hoe het gegaan? Die almag wat daar oor die boere was, wat daar kon nie iets beters met hulle gebeur het nie, as met die hoë hand van die Liewe Vader nie. En maar hulle moet hulle kant bring. Ja, hulle moet hulle kant die bring. gebeur vat. Ja. Dit is en hy skop bietjie daai Sannas. Ja. Lekker voorreg gehad om een van die Sannas wat net een is in die land in private besit wat in Gerrie se besit het, ons sal die insettel daar sit. En soos Gerrie sê, hy was daar gewees met die slag van Bloedrivier. En nou het hy net gaan kuier. Gerrie. Nee, doodreise. En dan, jy weet so, ek het dit op vorige geleentheid ook gister gesê, is dat hulle kon nie gewen het, en dis onmoontlik. Maar dit wys vir jou wat kan daar gebeur word. En die feit dat daar's 'n gelofte gemaak, en die mense wat sê dit het niks met ons te doen nie, glo vir my dit het alles met ons te doen. Al was jy van 'n Merwe, van 'n Westhuizen, De Lange of maak nie saak wat nie, Iewerster is daar familie wat mekaar getrou het, wat iets te doen gehad het. Want as daai nie 'n sukses was nie, dan was ons glad nie in hierdie omgewing kon omgegaan het nie. Want die Liewe Vader het ons gehelp, en as hy nie wou gehad het ons moet so intoe gaan nie, sou hy ons nie daai dag beskerm met ons boere daar nie. En so, dit gaan ook, as jy 'n ding aanpak, moet jy met die regte gesindheid ingaan. Buig jou knieë, vra die Liewe Vader om die hulp, en as jy dit nie gaan doen nie, dan gaan dit ongelukkig nie tot jou bes strek nie. So, en ek vra vir ons volk, ons land asseblief, dat ons by mekaar kan staan, want voor dit nie gaan gebeur nie, gaan ons volk nie vorentoe kan gaan nie. Dan gaan ons net soos in Israel, gaan ons suffer en suffer, asseblief. Ons is 'n boervolk, en ek vra dat ons by mekaar moet staan. Elke ou het sy idees en so aan, maar as ons nie gaan saam staan nie, dan gaan ons regtig nog jare en jare vorentoe sukkel. Totdat ons gaan saam staan en die Liewe Vader aanvaar soos wat ons was. Want ons weermag was van die beste gewees. Ons het vir niks en niemand teruggestaan nie. En dit kan weer so word as ons saam kan staan. Ons het nie die wering gehad. Ons het spoorweë gehad. Ons het kommunikasie gehad. Ons het paaie gehad. Ons het al daai goede gehad. En toe seën Jahwe ons. En wat maak ons mense? Toe kry hy geld. En toe ewe skielik, wat doen hy? Hy verlaat hierdie wonderlike weë van Jahwe. En dis belangrik. Ek wil net aansluit daarby by Gerrie, veral ten opsigte van al hierdie goede wat hy praat oor Bloedrivier. En ek dink dis absoluut van kardinale belang. Wat dit is wat jy sê, Gerrie. Hy sê hier in Joshua 24. Hy sê, maar Joshua het vir die volk gesê, julle kan Jahwe nie dien nie, want hy is 'n heilige Elohim. Hy is 'n jaloerse Elohim. Hy sal julle oortreding en julle sondes nie vergewe nie. As julle Jahwe verlaat en vreemde gode dien, dan sal hy julle weer kwaad aandoen en julle vernietig, nadat hy aan julle goed gedoen het. Toe sê die volk, nee, maar ons sal Jahwe dien. Daarop sê Joshua aan die volk, julle is getuienis teen julleself en vir julleself en om Jahwe te gekies het, om hom te dien, en hulle sê, ons is getuienis. En dit kom net daarop, want soos hy hier sê, in die vorige hoofstuk sê hy sê dat 'n ander geslag opgestaan, wat nie al hierdie wonders gesien het.
En is dit baie belangrik dat ek en jy daardie geslag is. Soos Gerrie sê, 'n terugkeer sal maak, want moet ons daai persoonlike keuse maak soos Josua gesê het, maar ek en my huis, ons sal Jahwe. Dat ek en jy die voorbeeld sal wees. Ek en jy die ou sal wees wat vir die ander ou sê, maar weet jy, kom ons gaan hou gelofte dan. Daardie aanspore te kan wees. Want dit is so. Jahwe straf ons vandag, julle ouers. Ek sal nog vir julle die presiese syfers gee, is besig om dit uit te werk. Van hoeveel plaasmoorde was daar van, kom ons sê dan, van 1990 tot en met nou. En ons beleef dit nou die wreedheid van hoe hulle die mense vermoor het. En daai kindertjies vermoor het. Maar weet jy wat? Die plaasaanvalle is net so wreed. Soos ook in daai tyd. Ja. Mense word met kookwater gegooi, strykysters gebrand, verkrag, wat se nou? Hoekom? Want ons het Jahwe verlaat. Want ons hou nie sy gebooie, sy insettinge verordening. Ons moet 'n terugkeer na hom toe maak. En so het dit gegaan, Gerrie het gepraat van Israel, so het dit gegaan met hulle. Hulle is, Paulus sê, daar in 1 Korintiërs 10, hy sê, maar jy weet, almal is deur die Rooi See. Almal het die wolkkolom gesien, almal het die vuurkolom gesien. Almal het gesien hoe kom daar vir miljoene mense uit een rots uit water. Almal het die manna geëet. En so is dit in ek en jy se lewe, dat Jahwe vir ek en jy elke dag sorg. En ons het dit gesien, van daai tyd af, as jy nou mooi gaan kyk, was dit die Britte, wat ons land kon vat het. Daarna het die swartes nie weer nie. Hulle het voor hier die boervolk uitgevlug. 'n magtige volk, Dingaan, magtig. Hierdie 464 boere en dan nou die mense wat saam met hulle getrek het. Is almal van hulle was nie so baie nie. En jy weet, en net die oomblik toe hulle Jahwe nie meer 'n bietjie vergeet van wie hulle uitgehelp daar. Hoeveel daar was dit? 11 dae. Ja. Vertel bietjie vir ons. Wat hulle in die ander dag. 11 dae nadat hulle die slag van Bloedrivier gedoen het hulle daarvan is niemand gewond of is hulle op pad om Kloewoe toe, ja. Maar toe agtervolg hulle, toe is daar 3 gewond, onder andere Andries Pretorius, en daarna, na die 27ste Desember, het 'n spioen Zulu vir hulle kom sê dat daar hulle beeste is daar onder in die vallei. En dan het 'n klomp manne afgesak in daai rigting, en toe is dit 'n groot lokval gewees. En daar's 'n klomp boere ongelukkig daai dag dood gesteek met spiese en so aan. En so dit wys vir jou, as jy die liewe Vader iets gevra het, fokus daarop, en moenie ander dinge gaan. En vertrou hom. Vertrou op hom, ja. Moenie sê, maar jy weet, die benaming van daai tyd af, het hulle dit genoem die wenkommando. Ja. En ek is bly dat dit verander. Verstaan jy? Sodat mense nie op homself nie, want jy vat hierdie ouens, hulle het gewen. Nee man, Jahwe was nog van gister en vandag en môre almal dieselfde. En as jy nie hierdie paadjie met hom saamloop, vat jy 'n groot generaal, een van die grootste generaals in ons geskiedenis is Andries Pretorius, dink ek. Ja. In geloof het hy al hierdie goed aangepak. Maar die volgende een in Port Natal het hy verloor teen die Engelse. Hoekom? Want jy sien daar die gelofte het hulle nie almal saam met hulle geneem. Want ons moet onthou, die Britte het voor die slag van Bloedrivier, het hulle kom wag staan, sodat elke ou nie kan sê ek was nie daar gewees nie.
En weet jy, as jy nou dit vandag sê, wat 95% van ons volksmense sê, nee, ek was nie daar gewees nie, my voorouers was nie daar nie. Weet jy wat, dan moet jy maar jou goed vat en trek. Want Jahwe hou altyd vir hom 'n oorblyfsel. Nee, en Jesaja sê dit so mooi, hy sê, as Jahwe nie vir hom 'n oorblyfsel kies, nou, jy vat hierdie klein groepie voortrekkers, hoeveel mense is hier nie vermoor? As hy nie vir hom 'n oorblyfsel kies, oorgehou het, hy sê so Sodom en Gomorra is ons gewees. En jy weet, en na Bloedrivier, het hierdie volk gegroei, en die kom vat ons land. Die Britte het er weer gevat. Agter wat aan? Hebsig, goud, silwer, al hierdie goed, het hulle hierdie land weer kom vat. En weet jy, ek dink hoeveel jaar na 1838 het hulle Port Natal of Natal, hierdie Republiek van Natal geannexeer. Dis hoekom Andries Pretorius saam met hulle gesê. Hoor julle wat ek vir julle sê? Met ander woorde, toe vat Jahwe dit alreeds gee dit maar vir hulle. Want toe trek ons almal Transvaal en Vrystaat toe. Maar die onderhouding van die gelofte het ons nie saam met hulle getrek nie, hoor jy? So het die vyand saam met hulle getrek, wat hy annexeer op na die 1900s Transvaal, die Republiek van Transvaal en die Vrystaat. Nee, as ons volk weet dan, en moet ons weer herbou, weer vertroue het op Jahwe. Want weet jy wat, hulle het ons land verbrand. Die verstrooide aarde, of verskroeide aarde. En daardie verskroeide aarde, beleid wat hulle gevolg het van ons boervolk weer, dat ons terugkom na hierdie woord van Jahwe. Dat daar nie meer geld was en dat ons op hom moes vertrou het en van uit die as uit weer opgestaan. En toe, ewe skielik, toe gaan dit met ons goed. Ons het, soos Gerry gesê, die beste weerman. Ons ontwerp vegvliegtuie, helikopters, gaan slaan dit na. Goed, in ander lande, selfs die klomp Jode daar, was jaloers op ons. Met die tegnologie, Danel kom daar. En al die goed, en ewe skielik, wat maak ons? Ons onderhandel weer met die vyand. En ons vertrou hulle. En waaroor gaan dit? Dit gaan oor ons leiers wat hebsigters geword het. En ewe skielik is hierdie land op sy knieë. En daai dag gaan kom dat hierdie land weer moet opgebou word. Maar dit sal alleenlik gebeur as ons hierdie woord het. Want luister wat sê hy daar in 1 Korintiërs 10. Maar dit sê ek, broeders, die tyd is kort. Van nou af moet ook die wat vroue het, wees asof hulle nie het. En die wat ween, asof hulle nie ween. En die wat bly is, asof hulle nie bly is nie. En die wat koop, asof hulle nie besit nie. En die wat hierdie wêreld gebruik, asof hulle dit nie ten volle gebruik nie. Want die gedaante van hierdie wêreld gaan verby. Het help nie jy die wêreld gewin en jou siel skade gelei. As jy eers al hierdie goede reg het, by Jahwe se voete is, hy gaan jou seën. Want ek en jy se kind, gaan jy nie jou kinders wil seën nie. Dis korrek. Dis dieselfde met die Sabbat. Hy het daai dag geseën. Dis hoekom die ouens wat die Sabbat hou, het daai selfde seën wat hulle ontvang. Wat maak my volk? En dan verdedig hulle nog, jy weet, teenstrydigheid. Het die Rooms-Katholieke Kerk so in ons ingekom. Daar het Martin Luther in Duitsland, wat was in Duitsland? Wat? Het hy daai 45 stellings teen die deur vasgespijker. En die Rooms-Katholieke Kerk wil hom dood, maar ek sê natuurlik, hulle het hom doodgemaak. Maar die feit van die saak is,
Daar het die hervorming uitgestaan. En weet jy, na hoeveel honderde jare, is ons presies nog daar. Hoor jy, weet jy wat, is ons nog, volg ons die Rooms-Katholieke Kerk nog net so na, soos altyd. Want wat het hulle gedoen? Hulle het die Sabbat verander na die Sondag toe. Wat ek en jy nie mag doen. Want weet wat gebeur toe? Vat Jahwe sy seën weg. Want ons het nie meer seën. Ons het nie meer, weet jy wat is die Sabbat? Weet jy wat is sy gebooie? Is 'n kenteken. Mense sien aan ek en jy, dat ek en jy die lewende Elohim het as ons Vader. Gerry, is dit nie wonderlik, dat ek en jy daai kenteken kan hê? Nee, sodat al die Zulus gevlug het en al die Khoisas en die Matabeles, maak nie saak nie, hulle het net, want hulle sê hierdie ouens, weet jy wat? Hulle is kinders van die lewende. Hy het vir hulle geveg. En hy het vir ons geveg. Dit het ons nou gesien, weer met literatuur. En ek dink, dit is hier die terugkeer. Jy weet, ek het nou baie gebid oor ons toe, en dit wat ons moet sê, en wat ons moet doen. Weet jy wat? Hoekom het Jahwe dit toegelaat, dat al hierdie vrouens en kinders gesterf het? Hoekom het Jahwe dit toegelaat, dat die vrouens en kinders in die konsentrasiekampe gesterf het? Weens sonde van die volk. Want hy het dit altyd, as die volk van hom wegdwaal, het hy sy hand van, hy het hulle nie doodgemaak, die Satan het hulle doodgemaak. Hoor jy wat ek vir jou sê? Die Satan het hierdie ouens doodgemaak. Maar waar was die hand van Jahwe? Jahwe het sy hand onttrek, vanweë ons het nie 'n kenteken gehad. Ons kom uit die Kaap uit, ons sê man, ons wil nie onder hierdie ouens staan. Jy weet. Maar in plaas van om te sê, kom ons kry ons goed en ons trek, hy sal ons lei. Wat Moses sê, as u nie saam met ons trek, gaan lees dit. Hy sê dat ons maar liefste net hier bly. En dis die belangrikste wat ek en jy van gelofte dag en van al hierdie moorde het, is die lyding en die smaak en die voorbeelde wat vir ek en vir jou gegee word, dat ons nie Jahwe sal verlaat, dat ons absoluut sal bly by hom en hom alleen. Ja, en so het hy gekom, en hy sê daar in 1 Korintiërs 10, en hierdie dinge was voorbeelde vir ons, dat ons nie begeerig moet wees na slegte dinge soos hulle begeerig was nie. En wees ook nie afgode dienaar, soos sommige van hulle was, soos geskrywe is. Die volk het gaan sit om te eet en te drink en opgestaan en om te speel. En laat ons nie oreer het soos sommige van hulle georeer het nie. En daar het op een dag 23.000 geval. En ons ken daai geskiedenis, waar die Eliezer die hoof, een van Aaron se seuns, die spies gevat het en dit deurboor het met terwyl hulle 'n gemeenskap gehad het. Die Israeliese man met die Moabitiese vrou. Iets wat Jahwe gesê het, julle mag nie doen. Jy hoor, en hulle deurboor het, en toe, wat het gebeur? Toe het die sterftes opgerig. En Jahwe prys daai ou, deur die Bybel, dat hy dit kon gedoen het, jy verstaan, dat hy vir hom opgestaan. En dit wat ek en jy moet doen, ons moet opstaan. En moenie murmureer soos ook sommige van hulle gemurmureer, en hulle deur die verderwer omgekom. Maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskrywe as waarskuwing aan ons, op wie die eindes van die eeuwe gekom. As dit nie so nie, aan wie het die eindes van die eeuwe gekom op ons? As waarskuwing, dit wat in ons volk se geskiedenis. Nou is dit maklik agterna om te sê, maar jy weet, hulle daai en daai foute gemaak. Maar kom ons maak nie dieselfde foute nie. Kom ons kom terug na Jahwe. Wat hy sê daar in Korintiërs, in Kronieke. Hy sê as die
as my volk oor wie my naam uitgeroep het, hulle bekeer en terugkeer na my toe, dan sal ek hulle vergewe. Dan sal ek hulle weer seën. Lees dit. Dis so eenvoudig so dit. En julle ouens, dis so maklik. En dis so lekker. Nee. Want daar in 1 Johannes sê, hy sê, want dis nie moeilik nie, hierdie gebooie en hierdie insetting is nie moeilik nie. Nee. Want dit is nie moeilik nie. En dis baie lekker. Maar ons het ons toer met blydskap aangepak. En ek glo ons gaan dit met blydskap afsluit om vir hierdie volk te sê, 'n terugkeer na Jahwe. Ferry? Al wat ek wil sê is, as jy nie weet waarvan jy vandaan kom, Ja. hoe weet jy waar is jou pad heen? Dis So baie. jou geskiedenis is baie belangrik. Ja, dis baie waar. Ja. Wat ek en jy moet weet, jy weet wat ons kan en moet doen. En dit is nie baie moeilik nie. Ek kan net nie verstaan hoekom is dit vir mense moeilik nie. Hoekom sê hulle dis moeilik? Nee. En ek en jy moet versigtig wees hoe ons met hierdie woord omgaan. Ons moet oppas dat ons nie stertjies hier aanlas. Dat ons vir mekaar reguit kan sê dis wat Jahwe hier spreek. Ja. En ons het dit baie op die kanseltjies gesê, so spreek die Here. Nee, kom ons sê dit vir mekaar. Die waarheid is in die woord van Jahwe. En dis hier die wonderlike terugkeer wat ons tot hom doen. En ek dink dit was die doel van hierdie terug. 'n terugkeer na Jahwe. Om net 'n beroep op ons mense te doen, tot jou eie voordeel. Jy hoor wat ek sê. Ons het al hierdie ding, ons het die beskerming, ons het die bloed. Mense, as ek nou dink, ons sit hierso, daar's die Boesman se rivier, loop my verby, hier's die huis. Hier's nie eintlik die wering. Jy weet. En ons slaap hier in veiligheid. Jy hoor wat ek vir jou sê. En reg rondom ons is al hierdie volkere wat daai tyd hier was. En wat doen hy? Hou sy bloed oor ons. Hou sy hand oor ons. En ek en jy moet dit nooit vergeet. Maar ek en jy moet laat mense in ons lewens sien. Ons is die ouens wat die voorbeeld. Maar ek en my huis, ons sal Jahwe. Jy nog ietsie gesê? Ek is reg. Jy reg, ja. Jy praat ook maar min vandag. Maar dit was baie lekker gewees, julle drietjies. Dit was vir my baie 'n besondere voorreg om julle hier saam met my te hê op hierdie toer. As daar iemand is wat inligting het, jy weet dat ons mee kan help is, Ja. so mens weet hoe iets aanpak, gaan kyk daar, Ja. jy weet. Ons kom hier, ons is vreemd, ons weet niks nie. Ja. Die locals het ons bietjie gehelp en dan was hy so hier en daar 'n paar manne. Maar ja, dit is eintlik hartseer om te sien dat van jou die museums, Ja. hoe min het hulle van ons geskiedenis wat oorspronklik van daai tyd was. Ja. Baie van hulle is nie eens jy weet, Ek is nogal half verbaas oor Wenings, né? ja, Wenings in 'n spyt. Ja. Ja. Het hy baie van hierdie Ja, hy het baie, maar ongelukkig van is voortrek. die wapens en goed is Ja. op 'n stadium Ja. was dit tot niks gewees. Ja. Maar verder is dit baie goed. So as daar mense is wat weet van ons geskiedenis wat ons kan bewaar en bymekaar kry en privaat kan besit kan hou, sal dit wonderlik wees. En ons het nog 'n kans na 16 Desember. Ons staan vandag op die hoeveelste 6de. Ja, Op 6 November. Dis een van die dae. Ja. En ek en jy nog 'n kans om terugkeer na Geloftedag toe te doen. Want as ons by Geloftedag het, dan is ons al klaar daar. Baie naby. Ek wil net namens myself en Siegfried en Gerry baie dankie sê vir die toer wat ons meegemaak het. En ek wil net vir u sê o volksgenote
dat ons het hierdie reis aangepak met hierdie wonderlike ding om vir ons mense nie net inligting te gee nie, maar hulle ook die belangrikheid van gelofte dag en die opofferings van Wenen te kon gemaak het. En dit was vir my 'n wonderlike voorreg om dit te kon gedoen het. Ek wil net vir u baie dankie sê en vir u wat die kyker wat na hierdie video gaan kyk, na al twee, dat jy asseblief sal subscribe en like hierdie video, sal die knoppie sal druk. En dan wil ek net 'n beroep op elke een van u doen, om ons te help daarmee, met enige ander inligting, dit te bewaar, na vore te laat kom, dat ons hierdie volk weer 'n terugkeer na Jahwe sal laat maak. Dat ons weer sal terugkom in hierdie laar van die Allerhoogste. Want ek dink dit is baie belangrik. En is ek baie dankbaar om te kan sê dat ek en pastoor Frik Weideman en natuurlik Siegfried wat ons gaan help met die opstel daarvan, dat ons op die 16de Desember, as Jahwe wil, 'n gesamentlike video gaan uitbring oor Gelofte Dag. En daar die terugkeer en daar die betekenis van Gelofte Dag op ons as boervolk, as ons as verbondsvolk. En dit is so 'n wonderlike voorreg en wil ek net vir Jahwe baie dankie sê dat hy vir pastoor Frik en sy bediening van Menorah Tabernakels gebruik het. Daar waar hulle nou oor 30 internasionale lande uitsaai in Afrikaans. 'n wonderlike voorreg wat ons ook kan hê om met ons mense daar in die buiteland te kan praat, sodat ons as volk sal terugkeer na Jahwe. Dis eintlik ons hele doel van al hierdie uitsendings met al hierdie goed, want dis ek en jy se enigste uitkoms. Want daar kom baie swaar dae, liewe kyker, daar wat hierdie volk nie besef wat oor hulle gaan kom. En dit is my voorreg om daar die wonderlike bekering van my mense te kan bring. Dat Jahwe ons weer sal uitred. En so sê die bereinde Psalm 46 vers 6. Hou op en weet, ek is Jahwe. Ek is verhoog bo alle vlees. My sal die nasie sien en eer, of sidderend vir my oordeel vrees. Jahwe sal in gevaar, sy leers om ons skaar, oneindig in getal. Die Elohim van Jakob sal vir ons 'n veilige vesting wees. Kom ons hou vas net in die woord. Kom ons kom terug net na die woord. En dan sal ons weet, dat ons weer hierdie verbondsvolk word. En daarom wil ek vir u beroep op u maak, om 'n ontwakingspoging by hierdie gelofte volk te kan maak. En ek groet u en ek sê vir u shalom. Van woorde uit nood tot ewige wet, vir die wat teen jou verset. Belas is die nageslag om offer te bring op hierdie dag, vir ewige loflied sing. So moet ons ook ons plig vertel, aan ons kinders moet ons die voorbeeld stel,
Genade so onbeskryflik groot, gee die Skepper aan die volk wat aan hom behoort. Maar belofte gemaak, word belofte betaal. Nimmer mag ons kinders dwaal, nog bloedrivier, nog paardenkraal mag ons vergeet. Daarin word ons lot gemeet. Laat die dag ewige dankdag bly. Laat jou kinders dit ook bely. Tweespalt gesaai, verwarring verraad. Die ware gelofte moet jy soek tussen die kwaad. Deur ondersoek ontdek jy keer op keer, hier en daar nog 'n valse leer. Sou jy sluimer of dwaal of slaap, word jy toekoms voor jou weggeraap. Aan volk ten gronde sy kennis verwoes, dis jou besluit my volk, watter koers. My volk, my mense word toch nie verlei. Vir volk behoud sal ons dit moet vermy. Groot is sy dade vir ons volk so klein. Maak jou hart, my volk, weer eens rein. Verbondsvolk, wat staan jou nou te doen? Wil jy sy wonderwerk 'n onreg noem? Ons plig deur voorouers op ons gelê, maar volharding is wat die allerhoogste wil hê. Verbreek en verdoem, verdwyn, is onsself dat die oorsaak van ons eie kwyn. Magtige sy wat skep en bou, sy almag troon uit hoog bo jou. Maar belofte gemaak, word belofte betaal. Nimmer mag ons kinders dwaal, nog bloedrivier, nog paardenkraal mag ons vergeet. Daarin word ons lot gemeet. Laat die dag ewige dankdag bly. Laat jou kinders dit ook bely. Groot is sy dade vir ons volk so klein. Maak jou hart, my volk, weer eens rein. 'n Huis moet ons bou in die volk se hart. Geen gebou of struktuur of goue stad, maar in die murg van 'n grinnebaar wat nog bly staan in die Skepper se laar. Magtige sy wat skep en bou, sy almag troon uit hoog bo jou. Dit begin by een en 'n menig kom saam. Bring jou offer en verheerlik sy naam.